Goeienaand almal wat by ons inskakel vir ons Pinksterreeks. Dit is Maandagaand en ons is besig om te reis deur Openbaring. Ek is vanaand weer by een van die gemeentes en ons kuier sommer so uit die woord uit saam en wat 'n wonderlike geleentheid om nog steeds so dieper in die woord van die Here te delf. Ek groet julle vanaand in die naam van God wat wen, wat die Satan aan bande gelê het, wat sy kinders oproep om op te staan vir sy naam. Amen. Ek nooi julle om saam met ons te sing. Sing saam en neem die woorde van wat julle hoor ook in. As ek stil word om by U te wees, bedaar my hart se donker vrees, as ek U hart klop teen my wang kan voel, verstaan ek wat die woord bedoel. U is wonderbare raadsman, U is magtige God, U is ewige Vader, U is vredevors, U is wonderbare raadsman, U is magtige God, U is ewige Vader, U is vredevors. As ek stil word om by U te wees, bedaar my hart se donker vrees, as ek U hart klop teen my wang kan voel, verstaan ek wat die woord bedoel. U is wonderbare raadsman, U is magtige God, U is ewige Vader, U is vredevors, U is wonderbare raadsman, U is magtige God, U is ewige Vader, U is vredevors. As ek stil word om by U te wees, bedaar my hart se donker vrees. Vanaand lees ons saam oor die gemeente in Smyrna. Ons sien dit in Openbaring 2 vanaf vers 8 tot vers 12. Lees gerus saam met my uit die woord van die Here. Skrywe aan die leraar van die gemeente in Smyrna. So sê die eerste en die laaste, wat dood was en weer lewend geword het. Ek ken julle verdrukking en julle armoede, en tog is julle ryk. Ek weet ook van die kwaadstokery van die mense wat daarop aanspraak maak dat hulle Jode is, en dit nie is nie, maar tot die sinagoge van die Satan behoort. Moenie bang wees vir wat julle alles gaan ly nie. Kyk, die duiwel gaan party van julle in die tronk laat gooi, sodat julle in beproewing sal kom en julle sal 10 dae lank baie swaar kry. Bly getrou tot die dood toe, en ek sal julle die lewe as kroon gee. Elkeen wat kan hoor, moet luister na wat die Gees vir die gemeente sê. Die wat die oorwinning behaal, sal beslis nie deur die tweede dood getref word nie. Tot sover ons skriflesing. In Openbaring 2 tot 3 is daar 7 gemeentes wat deur God op verhoor gestel word. Hierdie 7 gemeentes
kyk God na en hy vra homself die vraag af, hoe leef hulle? Want hulle tree dan in my naam op, hulle noem hulle self Christene, en 2 van die 7 gemeentes dra God se goedkeuring weg. Daar word nie teen hulle besware ingebring nie, hulle word nie opgeroep om tot bekering te kom nie, en Smyrna, wat ons nou vanaand saam van gelees het, is een van daardie 2 gemeentes. Is dit nie 'n aangrypende gedagte om te dink dat God tevrede is met 'n gemeente nie? Die stad van Smyrna is 'n hawe stad, 'n ryk, welige stad. In hierdie stad is daar tempels vir gode, maar ook tempels vir verskillende Romeinse keisers. So wat gebeur is, jy gaan na hierdie tempel toe, jy bely en sê, keiser is heer. As jy dit doen, dan kry jy 'n bewysstuk. Jy moet dan hierdie bewysstuk by sekere winkels wys. Hulle kan vra vir dit. En as jy nie bewys het dat jy die keiser as heer bely het nie, dan kan hulle eenvoudig kies om nie aan jou enige iets te verkoop nie. En dit is wat met die gemeentelede van Smyrna gebeur het. Hulle was arm, hulle wou nie die keiser as heer bely nie, en daarom het hulle ook nie werk gekry nie, en hulle het ook nie enige iets kon koop nie. As daar 'n lese is wat ek vir hierdie gemeente sou uitdink, sou dit wees: floreer onder druk. Hierdie gemeente kruip nie weg nie. Hierdie gemeente kwai nie weg nie. Hulle hardloop nie weg nie. Hulle klim nie in 'n gat en hoop dat hierdie storm net by hulle verby sal gaan nie. Hulle staan sterk op die wete dat God hulle nie in die steek sal laat nie. Die eerste ding wat ons vanaand in hierdie gedeelte moet hoor is, verdrukking is 'n gegewe. Hulle is arm, hierdie lidmate van Smyrna, en hulle word uitgeskuif. En in hierdie gedeelte word hulle aangemoedig om so ver lyding te verduur tot die dood. En hierdie profesie het toe ook later van jare waar geword. Daar is baie Christene later van jare in Smyrna op brandstapels geplaas, omdat hulle as martelaars vir hulle geloof gesterf het. En die Here sê, hierdie lyding is op pad, maar staan sterk. Daar word 'n verwysing gemaak na sinagoge van die Satan. Dit klink so bietjie soos 'n kras stelling wat hy maak, maar Jesus sê, daar's Jode wat Jesus is as Messias verwerp. Hierdie einste Jode vervolg dan Christene, omdat hulle sê hierdie Christene godslasterlik optree, omdat hulle sê Jesus is God. Jesus sê in Johannes 8 vers 39 tot 44 dieselfde ding van hierdie Jode. Julle is nie kinders van Abraham nie, julle is kinders van die duiwel. Wat dit bedoel is, Jesus probeer sê, binne in hierdie mense het die duiwel kom woning maak. Die duiwel gebruik nou hierdie mense om sy koninkryk uit te brei, in plaas daarvan dat hulle die koninkryk van God uitbrei. En kom ons sê vanaand vir mekaar iets baie duidelik. Die duiwel is nie goed vir sy kinders nie. Hy sal sy kinders gebruik en opgebruik. Hy sal hulle verslaaf maak aan allerlei goeders, pornografie, drank, dwelms. Hy sal laat hulle glo dat hulle eie koninkryk van selfsug en selfdiens moet uitbrei. Hy sal laat hulle verhoudings vernietig word, en wanneer sy kinders in 'n diep donker gat is, dan het hy hulle opgebruik, hy het geen meer doel vir hulle nie, en dan los hy hulle net daar. Dit is hoe die duiwel met sy kinders maak. Nou Smyrna en Efese is die 2 gemeentes wat teenoor mekaar gestel word. Efese word gesê, hulle het geen liefde nie. Maar aan Efese word ook geen voorspelling gemaak dat hulle enige vervolging sal verduur nie. Waar Smyrna word aangemoedig om deur die lyding en deur die vervolging steeds staande te bly. Aan Efese word daar ook geen belofte gemaak van die ewige lewe nie.
waar aan Smyrna word daardie belofte gemaak. En die Here sê, ja, julle gaan lyding verduur, maar julle prys sal baie groot wees. Nou is dit maklik vir ons om te sê, ja, maar dalk is dit net veiliger om soos Efese te wees. Dalk is dit veiliger om net nie betrokke te raak nie. Want die dag wat jy Jesus die sentrum van jou lewe maak, daardie selfde dag gaan die hel wakker word, letterlik. Dit gaan vir jou voel of jy in 'n tuimeldroër is. Jy gaan nie weet wat is bo en wat is onder nie. Die duiwel gaan klippe in jou pad gooi wat voel soos onoorkombare berge. En dan gaan ons wonder, maar is dit nou regtig die moeite werd? Die duiwel wys ook natuurlik vir ons ander mense uit, wat bedrog pleeg, wat gelukkig is, wat verneek, maar niks gebeur met hulle nie. En dan wonder mens, maar kyk hoe gelukkig is daai persoon, ek wat altyd probeer om die regte ding te doen, hoekom gaan dit dan so met my? Is die Here nie by my betrokke nie? Maar onthou, daar's nie aan Efese 'n belofte gemaak van versorging nie, van ewige lewe nie. So, ja, dis dalk veiliger aan hierdie kant van die ewigheid om nie betrokke te raak nie. Maar dit bring ons nie uit by daar waar ons nodig het om te wees nie. Boosheid en sonde was nooit God se plan vir hierdie wêreld gewees nie. Sonde het in die wêreld deur een man gekom, Adam. En sonde is ook uit die wêreld uit deur een man, Jesus Christus. En daarom is Jesus die enigste antwoord. Ons is in Pinkster. Ons vier die uitstorting van die Heilige Gees. Die Heilige Gees het een doel. En dit is om ons te herinner aan wie Jesus is. Wat hy kom doen het. Waarmee hy besig is. Wie hy is. Ook vir ons. Dit is wat die Heilige Gees kom doen. Hy kom in ons fluister en sê dis die moeite werd om Jesus te kies, ten spyte van die verdrukking wat groot is. En daarom is daar 'n tweede punt wat sê, die beloning is groot. Die duiwel kom met een leuen in ons lewens. En hy sê, die belangrikste ding in jou lewe is om gelukkig te wees. God aan die ander kant sê, die belangrikste ding in jou lewe is om na die beeld van Jesus Christus gevorm te word. Om na die beeld van Jesus Christus gevorm te word, is nie altyd maklik nie. Maar God verwag van ons om heilig te wees, en heiligmaking, daai pad is moeilik en swaar, en ons beleef dalk bepaalde vorme van lyding op hierdie pad van heiligmaking. Maar ware geluk, wat 'n vrug is, kan slegs ervaar word as die wortel van daardie boom op waarheid gevestig is. Die duiwel kom en hy sê, kom ons fokus net op die vrug. Hy sê hierdie vrug van geluk, hy kom swaai dit onder ons neus. Hierdie vrug van geld hê, dit gaan jou gelukkig maak. Dan kom jy by dit uit en jy kom agter. Wat help het, ek het al die geld, maar ek het geen verhoudings nie. Ek het niemand om dit mee te deel nie. Daardie wortel is nie daar nie. Die vrugte wat die Satan vir ons kom aanbied, is so sneeuwwitjie se vrug. Hy's mooi, hy blink, hy's rooi en lyk perfek. Maar as jy in hom inhap, dan besef jy daai ding is vol gif. En dit maak jou siek. Om net gelukkig te wees, is leeg. En die duiwel kom sê vir jou, ja, as jy uitdagings beleef, dan is die Here nie lief vir jou nie. Maar dis tog nie waar nie. 'n Saad wat in die grond gaan moet eers sterf aan homself, voordat hy kan groei. Lyding kweek geloof en karakter. In Romeine 5 vers 3 tot 5 staan daar, dit is egter nie al nie. Ons verheug ons ook in die swaar kry, want ons weet, swaar kry kweek volharding, volharding kweek egtheid van geloof, egtheid van geloof kweek hoop, en die hoop beskaam nie,
Want God het sy liefde in ons harte uitgestort tot die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. As die wortel reg is, ten spyte van die feit dat dit dalk met pyn gepaard gaan om daai wortel te anker in waarheid, dan sal daai boom vrug dra wat versadig maak tot in ewigheid, wat jou so versadig laat dat jy nooit weer sal honger ken nie. Ek wil hê jy moet dink aan iemand wat jy meen baie suksesvol is. Dink gou aan iemand wat jy dink, daardie persoon is baie indrukwekkend. Is daardie persoon dalk in sy lewe deur swaar kry? Want sukses is ook 'n vrug. Maar wat kom na aanleiding van 'n baie diep wortel, van aanhou en uithou, van hard werk, van die kweek van goeie gewoontes, van mislukkings, van val en weer opstaan, van foute maak en leer daaruit. Dit, die wortel kweek die sukses. En daar is voordele in verdrukking. Dit is wat ons by die gemeente van Smyrna leer. Onder verdrukking groei ons. Onder verdrukking leer ons deernis en empatie vir ander mense. Wanneer ons verdrukking en swaar kry beleef, dan besef ons dat God die enigste een is wat uitkoms gee en ons leer afhanklikheid van hom. In swaar kry en verdrukking kry ons 'n getuienis en 'n geleentheid om met mense oor God te praat. Is hierdie tydelike pandemie nie nou ook 'n bewys van dit nie? Ons groei geestelik. Ons kyk anders na ander mense. Ons besef die belangrikste ding in ons lewens is die Here. En ons kry soveel geleenthede om te getuig. God probeer ons en die gemeente in Smyrna se perspektief skuif van dit wat ons met ons fisiese oë kan sien na dit wat die groter prentjie is. Hy sê, ja, daai mense is baie ryk, maar julle is ryk aan Jesus Christus. As julle Jesus het, het julle die erfenis van die hemel ontvang. Daar staan in 2 Korintiërs 5 vers 6 tot 7, daarom is ons altyd vol moed. Ons weet dat, solank ons in hierdie liggaam bly, ons nog nie by die Here woon nie. Want ons lewe deur geloof en nie deur dit wat ons sien nie. Verdrukking, geliefdes, is ongelukkig deel van hierdie kant van die ewigheid. As Jesus na die gemeente toe kom, dan sê hy, staan sterk. Ek gaan nie noodwendig jou lyding by jou wegvat nie, maar ek sal in jou lyding by jou wees. En dit is tog kosbaar. Dit is tog die moeite werd om aan God vas te hou. Hy is die enigste een wat beloof dat hierdie liggame, hierdie dop nie die einde is nie. Hy kom bied vir ons meer. So die vraag is nie waar's die lyding of hoe lank of hoeveel nie. Die vraag is aan wie hou jy vas? En ek sien die prentjie van 'n dogtertjie wat aan die slaap raak by 'n byeenkoms. Haar pa tel haar op en sit haar in die kar. By die huis aangekom, tel die pa die dogtertjie uit die kar uit op en sy word so bietjie wakker. Sy weet nie waar sy is nie. Dis donker, dis vreemd. Sy's onseker waar sy haarself bevind. En al wat sy doen, is sy sit haar armpie stywer om haar pappa. Want ja, dis donker en ja, sy weet nie waarheen sy op pad is nie. Maar dit maak nie saak nie, want sy hou vas aan haar pappa en sy weet, hy vat haar daar waar dit veilig is. Ek wil graag 'n beeld om mee af te sluit uit 'n ander gedeelte van die Bybel gaan haal. In 1 Petrus word daar ook met 'n gemeente gepraat wat baie dieselfde omstandighede as die gemeente van Smyrna gehad het. Hulle is ook vir hulle geloof vervolg. Lees saam met my in 1 Petrus 1 vers 6 tot 7. Verheug julle hieroor. Selfs al is dit nodig dat julle 'n kort tydjie beproef gemaak word deur allerlei beproewings, sodat die egtheid van julle geloof getoets kan word.
Julle geloof is baie kosbaarder as goud, goud wat vergaan. Selfs die suiwerheid van goud word met vuur getoets en die egtheid van julle geloof moet ook getoets word, sodat dit lof en heerlikheid en eer waardig mag wees by die wederkoms van Jesus Christus. Soos wat goud gesuiwer word, moet ons geloof en die egtheid daarvan ook gesuiwer word. Kom ek sê vir julle iets van goud maak. Hulle gooi stukkies goud in 'n bak, saam met chemikalieë, dan sit hulle daai bak onder baie warm temperatuur. Die onsuiverhede skei dan van die goud. Die goudsmid kom en hy skep dan die onsuiverhede af, en dit wat oorbly vat hy en hy gebruik hy om iets bruikbaar van te maak, 'n hangertjie, 'n ring, iets mooi, iets pragtig. Maar daar is 'n periode van beproewing en hitte, sodat die onsuiverhede kan weg. Ons as gelowiges, se geloof werk op dieselfde manier. Ons geloof word gesuiwer deur die beproewings en die swaar kry. Niks in ons lewe is net doelloos nie. God kan alles gebruik, selfs die swaar kry. Dit het 'n diep geestelike betekenis. Dit leer ons afhanklikheid van God. En die dinge waarvan ons gesuiwer moet word, is ons eie egos, die bou van ons eie koninkryke, die staat maak op ons eie vermoëns. Al daardie dinge, ons planne, wat ons self uitdink. God sê, ek wil julle suiwer van daai goed, sodat julle die lof en die eer kan waardig wees, sodat wanneer Jesus die dag weer terugkom, dat hy sê, kom saam met my bruid, suiwer, rein, skoon. Daar is ook nog 'n gedeelte in die goudmaakproses. Daar kom 'n kritiese deel, waar die goudsmid hierdie bak van die vuur of van die vlam en van die hitte moet wegvat, want anders verloor dit weer sy waarde. Dit is so sjokolade wat jy warm maak. As jy dit te warm maak, dan moet jy dit op 'n stadium, het dit te ver gegaan, dan moet jy dit weggooi. Die goudsmid haal dit op 'n stadium van die vuur af. Daar is 'n einde aan die swaar kry. Daar is 'n einde aan die verdrukking. En God weet, hy los ons nie daar om te vergaan nie. Hy haal ons op 'n stadium af. Die stryd sal einde kry. Maar in die tussentyd word ons gevorm na die beeld van Jesus Christus. En dit kom doen die Heilige Gees. Hy herinner ons aan hoe Jesus is, sodat ons ook so kan wees. En die vormproses is seer en swaar, maar dit werp vrugte af. Dit werp ook geluk af. Gelowiges van die Here sal geluk ken, want God sal oor ons glimlag en ons sal die erfenis van die hemel ontvang. En dit is meer kosbaar as enige iets wat hierdie wêreld ons kan bied. Kom ons bid saam. Liewe Here, kom suiwer ons geloof. Kom neem al daardie dinge, al daardie dele wat in ons geloof is, wat ons egtheid wegvat. Kom vat daai goed weg, liewe Here. En natuurlik is dit seer en natuurlik is dit swaar. Maar liewe Here, selfs daarmee het U 'n plan. Daarin vorm U ons en U trek ons nader aan U hart en U kom gee vir ons U perspektief. Liewe Here, ons wil graag so leef, dat wanneer U na ons kyk, dat U oor ons sal glimlag. Kom suiwer ons, kom vorm ons, al is dit seer. Liewe Here, en dankie vir die vrugte wat dan in ons lewens sigbaar raak. Mag hierdie vrugte, liewe Here, ander mense voed en die wêreld
versadig maak. Amen. Geliefdes, ons nooi julle om in te skakel by môre aand se ontdekkingsreis waar ons die pad deur Openbaring stap en kyk hoe die Here ook in tye soos hierdie vir ons iets wil leer. Ek groet julle, geliefdes, in die naam van God wat sê hou moed. Ek is by julle. Die beloning wat ek julle bied is groot. Amen. Al sou die vrye boom nie pot nie, en daar geen druiwe aan die wingerde wees nie. Al sou die olyfbos misluk, en die lande geen oes lewer nie. Al sou daar geen kleinvee in die kampe meer wees nie, en die beeskrale sonder beeste wees. Nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God my redder. Die Here my God, gee vir my krag, hy maak my voete soos die panerebok, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Die Here my God, gee vir my krag, hy maak my voete soos die panerebok, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Al sou die vrye boom nie pot nie, en daar geen druiwe aan die wingerde wees nie. Al sou die olyfbos misluk, en die lande geen oes lewer nie. Al sou daar geen kleinvee in die kampe meer wees nie, en die beeskrale sonder beeste wees. Nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God my redder. Die Here my God, gee vir my krag, hy maak my voete soos die panerebok, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Die Here my God, gee vir my krag, hy maak my voete soos die panerebok, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Op hoë plekke laat hy my veilig loop. Ek is honger en ek dors na U.